Is een groot eer. Het is, ja. En baie onverwachts. Ek het nie eens geweet Bridget beplan om vir Leanne te vervang nie. Vooral so gauw na haar bedanking. Ek was self uit die veld geslaan. Precies. Is vooral onverwachts omdat het jy is. Ek is nie seker wat om met haar uitlating te maak nie. Klink amper soos emosie van wantrouwe. Jy weet waarvan ek praat. Bridget het nog nooit juist oog haar of jou gehad. En skaars een dag na haar sisterse bedanking uit 'n jarenlange pos, stel sy vir jou aan. Was jy nie achterdochtig nie? Glad nie. Wie anders in die kantoor is meer bevoeg as ek om by Leanne oor te neem. Bied meer ondervinding by situasreindomme. Ek hoor wat jy sê, meneer Oktober het myself opgelei. Ek deel ook 'n paar donker geheime van die plek. En ek dink mevrou Oktober het besef, ek is al beste optie. Ek bring iets aan die tafel toe wat niemand anders doen nie. Tim, ek is jou pa. Jy kan mooi broodjies bak met jou vriende en collega's, maar moenie my intelligentie onderskat nie. Ek het ook vir jare vir Ian en Bridget gewerk. Nou sê dan wat Pavel sê, en hou op om die onderwerp rondtrippel. Jy het 'n ruk terug een van die sentrumse kragstasies laat opblaas, om vir Leanne uit die pad te kry. Nou staan jy in haar pos. Wow. Pa insinueer nie net dat ek die aanstelling nie verdien nie, maar dat ek gekonkel het om dit te kry. Dankie vir die geloof in my. Sy riem onder die hart. Ek het gedink vanavond kan ons 'n glasie klink op 'n groot oomblik. Maar lyk my, jy gaan net verwyte en beledigings rondgeslinger word. So ek waai liewer. So seker soos die wind sal waai.